Jehoshua is ons enigste middelaar, deel 18. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die eerste gemeente van Jehoshua in Zuid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente. Baie welkom bij ons bijeenkomst. En mag dit vir u groot seën wees. Net weer, 5 boeken voor R1600, 8 boeken voor R1250, posgeld ingesluit. Skakel vir pastoor Rika, my vrou, 0722. Excuse toch, stuur een WhatsApp, niet skakel nie. 0722-367-124. Kom ons bid saam. Jaffa, ons Elohim, ons wil u vanmorgen eer vir een wonderlijke voorrecht om in die naam hierdie dag te kan begin. Ek wil bid dat die salving van die Ruach in hierdie dag in ons levens sal werk. Hou ons vast, laat ons nauwgezet in u sal wandel. En as strome van levende water uit ons binnenste uitkom, dat die wereld daar buiten kan, u in ons kan ervaar. Ons vra dit in die mooie naam van Jehoshua, laat dit so wees. Halleluja. Baie welkom bij ontbijtburg Prof. Hannes, en mag dit vir u dan vanochtend een wonderlijke geleentheid wees saam met mij. Goed, Handelinge 2 vers 12, Handelinge 2 vers 12, Jehoshua is ons enigste middelaar. Handelinge 2 vers 12 sê, en die saligheid is in niemand anders nie. Nie in Boeddha nie, nie in Vishnu nie, nie in Allah nie. Dis nie in enige ander God daar buitenkant nie. Jehoshua sê, die saligheid is niemand anders te nie, want daar is geen ander naam onder die hemel, dis die wat ons is, wat onder die mens gegee is, waardoor ons gered moet word nie. Jy moet gered word in net een naam, die naam Jehoshua. Onder die hemel, daar is geen ander naam nie. Die saligheid en redding is in niemand anders te doen. Jy kan die klippe salf met olie voor jou huis, en jy kan die venster salf met olie, en jy die kat salf met olie, en jou vrou salf met olie, en baie keer dan slaat jy sommer met die bottel, as al die olie oor jou, en as jy ook gesalf, en maak ons maar grap. Het is nie wat die godsaligheid is nie. Die saligheid is nie die olie en goed nie. Die olie was een type van die roog, die Heilige Gees. Vandaag leven ons in die geopenbaarde woord door die roog. Het is nie olie in een bottel nie. Het is die roogolie. The breath of Jaffa. Die saligheid is in niemand anders en daar is geen ander naam nie. U het al die ander name probeer. Hoekom probeer u nie Jehoshua vandag? Begin en kyk of dit nie vir jou werk. Daar is geen ander naam onder die hemel, wat onder die mense gegee is, waardoor ons gered moet word. Moet. Niks. Ja, ons was in onkunde, toe ons in Baalname aanbid het. Maar weet jy wat, Jaffa het ons tot die waarheid en tot die werkelijkheid geroep. En die woord sê is elke een wat sê, Heere, Heere, wat sal ingaan heen? Het jy dit geweet? Nee, is hulle wat die wil vir my vader doen. En die Heere, Heere, is eindelijk Jaffa my Elohim in die Hebreërs. Want Heere, Heere beteken Baal, Baal. En lees Hosea 2 vers 15, en 16. Eerste Timoteus 2 vers 5 en 6. Want daar is een Elohim en een middelaar. Daar is een Elohim. Elohim in Hebreërs en dan in die gewone katholiek is God. God beteken voorwerp van aanbidding. Want daar is een Elohim en een middelaar. Wie is Jehoshua? Hy is my middelaar. Ai, ai, ai. Tussen Jaffa, ons vader, en die mens. En dit is die mens, Jehoshua. Paulus sê, vir Timoteus,
Hij zei, daar is net één Elohim en één middelaar. Daar is niet drie nie. Daar is niet drie nie. Daar is één. Tussen Jaffa, ons Elohim, en hier die mensen. En dis die mens, Jaffa Shua, toe het hom gekend. En vandaag is hy nie meer die mens nie. Hy is roeg, hy is gees. Hy is in die verheerlijke lichaam. Vers 6, wat homself in hakies ten volle gegeet as een losprys vir ons allemaal. Jo, dat is één middelaar. Ons het nie een hoofpriester met een bokkie nodig vandag nie. Of 613 wette. Of 10 gebooie wat eindelijk 17 gebooie is nie. Nee, ons het twee koninklijke wette nodig. Hoor Israel, Jaffa, jou Elohim is één. Halleluja, hy is één. Je moet hom lief hê met jou hele hart, jou siel en jou verstand. En alles wat in jou binnen is. En jou naaste soos jouself. Dis waar aan die hele gebod hang. Wat homself gegeet, Jaffa Shua het homself gegeet, as een losprys. Ons zou verlore gewees, dat was een losprys op jou kop en op my kop. En weet je wat? Die Vader geet sy seun, Jaffa Shua, as een getuienis op die rechte tijd. Halleluja. O, ek is so blij, hy het op die rechte tijd in my leven gekom. Is hy blij vanmorgen? Is hy in jou leven? Is jy opgevonden omdat hy jou Elohim is? Omdat jy hom by die naam ken, die waarachtige, geopenbaarde naam, het jy hom lief? Het jy hom lief? Of is het hom net lief, solang as ons na die boodskap luister? As hierdie deur achter ons toegemaak word, dan is ons iemand anderster. Nee, ons kan nie dieselfde wees nie. Hoekom? Want hy het vir ons een losprys betaal. En het homself op die rechte tyd gegee as een losprys. Ja, is eintlik een woord wat soveel meer oorgesê kan word. Ja, van so as die middelaar van die Nieuwe Testament. Hier is my baie, baie belangrik. Ja, van so as die middelaar van die Nieuwe Testament. Hebreërs 9 vers 13. Tot 15. Hy sê in Hebreërs 9 vers 13, want as die bloed van stiere en bokke en die as van 'n vers wat die verontreiniging besprinkeling heilig maak tot reiniging van die vlees. Nou wat het hier gebeur? In die Ou Testament het die priester ingegaan en hy het eerst die tabernakel of die tent van samenkomst of die tempel binnenkant gaan besprinkel met die bloed van dieren. Hy het besprinkel, hy het alles nat gespat met die bloed. Dit was nodig vir die reinigings van alles wat daar was. Hoeveel te meer in vers 14 staat die bloed van Jaffa Shua? Wat homself deur die ewige roog aan Jaffa, sy vader, sonder smet geoffer het. Oei, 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 oei. Wat homself, hoeveel te meer, sal die bloed van Jaffa Shua, dis die bokkie se bloed in, kalfie se bloed nie. Hoor al praat nou van die rooi vers, wat nou reg is vir die tempel, en die verbondsark, en ach, my vader, allemaal van die derde tempel, ek wil sê, waar kry die verbondsark, om daar in te sit? Het iemand omgekry? Jy moes bou sommer een replica. Ja, jylle hele godsdienst bestaan uit een replica uit. Dis hoe die wereldse godsdienst lees. Ach, ons bou ook een replica. Nee. Nee, die verbondsark was so heilig, dat toe koning David die verbondsark inbring, op die waal, en die osse wat omtrek, gaan oor die klippe, toe lyk het of die verbondsark gaan afval, toe spring die man voor hem toe, om die verbondsark te keer, en hy is verteer, net daar. So heilig was die verbondsark, want hy het nie die recht gehad aan om te vat nie. Hy het hom op stokke gedra, die priester seuns mag nie aan hom gevat het nie, net die hoofpriester, een keer een jaar.
Nou luister wat gebeur hierso. Hoeveel te meer het die bloed van Jahashua, wat homself deur die ewige roog aan Jaffa, sy vader, sonder smet of sondes geoffer het. Vir wie? Vir my. Ek weet nie van jou nie, maar vir my. Julle gewete gereinig het deur dooie werke. Om die lewende Elohim, dis Jaffa ons vader, te dien. Halleluja. Ons aanbid U vader. Halleluja. Ons het nie 'n verbondsark vanmôre wat ons bloed moet aansmeer nie. Ons het nie 'n tempel wat ons met bloed moet nat gooi nie. Ons het nie 'n tent van samekoms wat met bloed besprinkel moet word nie. Maar ons het vanmôre die lewe, die lam, Jahashua, deur wie ons in die heiligdom nou kan inbeweeg. Hy sê, ek is die weg, die waarheid en die ewige lewe, en wie deur my nie kom, is 'n skelm en 'n dief. Ek wil sê, halleluja. Halleluja, halleluja. Dankie dat ons vanmôre in die teenwoordigheid kan kom. U wat is en wat was en wat gaan kom, die Almagtige. Halleluja. Hoeveel meer hierdie bloed van Jahashua nie, wat hom deur die roog aan die Vader sonder smet geoffer het. Hy sê julle gewete gereinig deur dooie werke. Om die lewende Elohim, dis Vader Jaffa, te dien en te aanbid. Is dit nie wonderlik nie? En daarom is hy dis Jahashua, die middelaar van die Nuwe Testament. Wat is hy vanmôre vir my? Hy is die middelaar. Hy is die ingang. Hy is die deurgang. Hoe kom ons by die Vader? Deur die middelaar, Jahashua. Hy is die middelaar, terwyl daar 'n dood plaasgevind het, sy dood, vir die verlossing van my en jou oortredinge onder die eerste Ou Testamentiese wette. En die wat geroep is, die belofte van die ewige erfenis kan ontvang. Ons het 'n erfenis ontvang van Jaffa, ons Vader. Dis 'n skrif om 'n uur oor te preek. Ek en jy het vanmôre 'n onverwelkte erfenis in 'n Nuwe Testament. Dis hoekom het ek nie saak met 613 wette nie. Ek nie saak met 10 gebooie of 17 gebooie nie. Ek het nie saag met feeste en sabbate en maande nie. Ek het 'n saag met die nuwe middenaar, Jahashua. Dis waar ons saak vanmôre is. Die feeste en die maande en die horings, rampoorings en die goede beteken niks. Hulle het hulle tyd uitgedien. Ons is by 'n nuwe verbond, 'n nuwe testament wat geskrywe is in Jahashua se bloed. Ons het gisteroggend gehoor, nie deur diertjies, duifies of eergisteroggend, deur duifies, tolduifies of ander bokkies en lammetjies nie. Nee, ons staan vanmôre in die bloed van Jahashua. Hy wat ons geroep het, die belofte van 'n ewige erfenis kan ontvang. Hy het jou geroep dat jy die belofte van 'n ewige erfenis kan ontvang. Niemand kan dit by jou vat. It's forever and ever and ever. Jahashua is steeds die middelaar van die nuwe verbond, Hebreërs 8 vers 3 tot 10. Ons gaan 'n paar sekondes oorloop. Ek moet dit met jou hanteer. Want elke hoëpriester word aangestel om gawes en offers te bring. Dis in die Ou Testament. Daarom moes Jahashua ook iets hê om te offer. Hy kon nie net sommer net kom en net alles kom oorneem nie. Want as hy op aarde was, vers 4. Want as hy op aarde was, sou hy self geen priester wees nie. Omdat daar priesters is wat volgens die wet die gawes moes offer het. Dit was neergelê. Hulle wat 'n afbeeldsel en skaduwee van die hemelse dinge bedien. Moses, Aaron en al die hoëpriesters. Hulle het 'n afskynsel van die skaduwee van dit wat in die hemel is bedien, want hulle was nie daar nie. Soos Moses
een goddelijke bevel ontvang het, toe hy die tabernakel so voltooi, wat hy gesê, kyk, dat jy alles maak volgens die voorbeelde wat ek op die berg aan jou getoon is. Moses maak soos ek het vir jou gesê het. Vers 8 sê, maar nou het hy dus Jahashua een voortreffelijke bediening verkry, soveel ver hy vir ons as middelaar is van een beter verbond en op een beter belofte wettiglik gegrond is. Ons het een nieuwe testament met nieuwe beloftes, nie 900 jaar oude beloftes van Moses af tot op Jahashua nie. Nee, wat met diere se bloed geskryf is nie. Nee, ons het een belofte, een erfenis, een onverwelke erfenis deur die bloed van Jahashua. Vers 7, want as daar die eerste dinge onberispelijk was, so daar nie plek vir een tweede gesoek word nie. As daar volkome redding was in die ou verbond, en sy sabbate, en sy maane, en sy feeste, en sy ramshorings en alles, dan sou vader nie nodig gehad het om Jahashua te stuur. Makkelijker, daar staan dit! Vers 8, want hy Jahashua berispel en sê, kyk, daar kom daar spreek Jaffa, dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda een nieuwe verbond tot stand sal bring. Nie die oude verbond van 613 wette nie. Een nieuwe verbond. Ons staan vandag in een nieuwe verbond. Hy het nie behaag dat ons aan ons vlees besny word nie, maar aan ons gees, aan ons harte. Hy het een nieuwe verbond deur die bloed van Jahashua tot stand gebring. Vers 9, nie volgens die verbond wat ek met hulle vaders gemaak het op die dag toe ek aan hulle die hand geneem het en hulle uit Egypte land uitgeleid het nie. Want hulle Israel het nie geblei by my verbond nie. En vandag wil een klompie mense, messiaanse ouens, by die verbond kom blei, maar die Jode kon het eerst reg kry nie. En ek het hulle Israel veronagtsaam, spreek Jaffa, ons vader. Kyk na vers 10, en ek sluit af. Want dit is die verbond, wat ek dus Jaffa na die dag sal sluit, met die huis van Israel. En dis nie een klomp Israel visie wit mensies, hier in Zuid-Afrika wat Afrikaans praat nie. Spreek Jahashua. Ek sal my wette in hulle verstand gee. Nie 613 wette nie, want jy kan het nie onthou nie. Hulle het gesukkel om die 10 wette te hou, wat 17 wette is. Twee koninklike wette. Ek sal my twee koninklike wette in hulle verstand gee. En dit op hulle harte skryf. En ek sal vir julle een Elohim wees. En julle sal my bruid wees, my volk. Halleluja. Julle sal my bruid wees. Het kos een prijs om bruid te wees. Het kos een prijs om nauwgezet te wandel. Het kos een prijs om ingebid te wees. Het kos een prijs om saam met Jaffa te loop elke dag. Maar weet jy wat? Het is altyd die moeite werd. Ons hou die vas aan die ou goed nie. Ons staan in een nieuwe boodskap, met nieuwe lewe, met een nieuwe verwachting. Kom ons bid saam. Dank u Vader Jaffa, dat ons u kan aanbid vanmorgen, op een nieuwe manier, op een nieuwe weg, in een nieuwe lewe. Dank u vir Jahashua, wat u gegee het, om vir ons te sterwe. Dank u dat ons die hoofde gaan een bokkie slag en duifies te bring nie, en te wacht tot aan een jaar toe, dat iemand vir ons die offer moet bring nie. Nee, die voorhangsel in die tempel het geskeur van bo tot onder en hy is oop. En ons kan vanmorgen reg inloop in die heilige der heilige. Halleluja, halleluja. Ons kan in die heiligdom instap tot binnen in die heilige der heilige. En hy is Jahashua. Jahashua, halleluja. U wat vir ons geword het, die weg, die waarheid en die ewige lewe. Dankie dat U bloed gegee het. Dankie dat U vir ons die hoëpriester geword het. Dankie dat U ook vir ons die offerlam geword het om ons vry te koop van ons sonde en ongeregtigheid. Bewaar, beskut en beskerm ons vandag en lei ons. Ons vra dit in die mooie naam
van Jahweshua. Ek is so prachtige salwing in hierdie voorhuis. Ek wil vir u vra in hierdie dag, kom ons leven in gebid, kom ons leven nauwgezet, kom ons leven in die heiligdom. Daar waar die hoofpriester een keer een jaar kon ingegaan, ons kan enige tijd daar instap. Kom ons gebruik die geleentheid en stap vandag een bykie meer as net in ons stilte tijd daar in. Sommer hier so voor lunchtijd of hier by margete tijd of sommer enige tijd, maar as jy rij langs die pad en is veilig, stop jou kar en sit net bykie daar so en aanbid om net. Daar by die werk aanbid om, daar by die skorrelgoedwasser aanbid om, daar by die strijkplank of die rekenaar aanbid om. Is die moeite werd. Kom ons gaan bykie meer as net een keer in die heiligdom vandag en ons sê, Maranatha, Jahweshua kom vir jy, Halleluja.